Welkom by vandag se lesing oor bemarkingskommunikasiebestuur. Ons sal ondersoek die verskillende doelwitte van borgskappe en hul strategiese voordele. In vandag se mededingende bemarkingslandskap soek handelsmerke innoverende maniere om met verbruikers te skakel. Borgskap het na vore gekom as 'n kragtige instrument om verskeie bemarkingsdoelwitte te bereik. Maatskappye gebruik borgskappe om 'n reeks doelwitte te bereik. Een sleuteldoelwit is om handelsmerkbewustheid te verhoog, veral wanneer dit geassosieer word met hoë profielgeleenthede of organisasies. Borgskappe kan handelsmerkbeeld verbeter deur die maatskappy met gedeelde waardes of emosies te assosieer. Byvoorbeeld, die borg van 'n omgewingssaak kan die maatskappy as sosiaal verantwoordelik uitbeeld. Nog 'n doelwit is kliëntebetrokkenheid. Borgskappe kan dieper verhoudings bevorder deur positiewe handelsmerkassosiasies te skep deur interaktiewe ervarings of kompetisies. Borgskappe kan ook verkope aandryf en leidrade genereer. Maatskappye kan aanbied eksklusiewe afslag of promosies aan deelnemers van geborgde geleenthede of gebruik borgskappe om toegang tot getekende kliëntdata te verkry. Mediablootstelling is nog 'n voordeel. Borgskappe genereer dikwels beduidende mediadekking en bereik 'n wyer gehoor as tradisionele advertensiemetodes. Laastens, ons het gemeenskapsverhoudinge. Borgskappe kan welwillendheid binne 'n gemeenskap bou deur plaaslike geleenthede of liefdadigheidsorganisasies te ondersteun. Dit bevorder positiewe handelsmerkpersepsie en versterk verhoudings met plaaslike belanghebbendes. Ten slotte, borgskap is 'n strategiese bemarkingsinstrument wat talle voordele bied. Deur in lyn te kom met entiteite wat by hul teikengehoor aanklank vind, kan maatskappye beduidende winste behaal. Dankie vir jou aandag.